Goeiemôre my mooi mense. Is nog 'n wonderlike dag hier buite. Soos ek vir julle gesê het, ek het 'n bietjie swaar gekry. Maar die Here het my nuwe hoop gegee. En vanoggend toe praat die Here en hy sê dat hy waarheid en vrede liefhet. En dit is vir my so snaaks, want baie mense praat net van die Here het waarheid lief. En hoeveel keer is dit dat ons waarheid praat om oorlog te stook? En ek dink dit is waar die vrede part inkom. Dat wanneer jy waarheid praat, dat jy waarheid praat om vrede te bring en nie om oorlog te stook nie. Want baie kere gebruik ons die waarheid teen mense in plaas van om mense te help. So vandag my mooi mense, as jy die geleentheid het om die waarheid te praat, dink vir jouself. Spreek ek hierdie waarheid uit om te help of spreek ek hierdie waarheid om af te breek? Mooi bly, my mooi mense.